Welkom by Afrikaans vir Almal. Hierdie is nog 'n video-uitgawe, nog 'n videoles deur Dirk E. Teacher. Welcome to Afrikaans for All, les 14, lesson 14. Skool, gesprekke en maniere in Afrikaans. School, conversations and manners in Afrikaans. Inhoud 1. Groet, greeting. 2. Versoeke, requests. 3. Toestemming, permission. 4. Hoflikheid, courtesy. 5. Orde in die klaskamer, order in the classroom. 6. Reëls, rules. 7. Gesprekke, conversations, maybe some dialogues. 8. Afsluiting, conclusion. Methode, method. 1. Luister, listen. 2. Praat saam, speak along. 3. Herhaal alleen, repeat on your own. 4. Oefen en gebruik. Remember, practice makes perfect. 1. Groet altyd eerste, always greet first. Skryf die dialoë in die regte volgorde. Write the dialogue parts in the right order, reorder them. Die seuns praat eerste. Goeiemôre juffrou, sy antwoord. Goeiemôre seuns, die seuns vra. Hoe gaan dit? Sy antwoord. Dit gaan goed, dankie, en met julle? Dan antwoord die seuns, baie goed, dankie juffrou. Sy sê, ek sien julle later in die klas. En die seuns antwoord, totsiens juffrou. Goed, kom ons lees nou die dialoog in die regte orde van bo na onder. Goeiemôre juffrou. Goeiemôre seuns. Hoe gaan dit? Nou lees saam met my asseblief. Kom ons begin oor. Van heel vooraf. Elke woord, elke sin asseblief. As jy nie lees nie, as jy nie praat nie, dan leer jy niks nie. Goeiemôre juffrou, weer eenmaal, goeiemôre juffrou, goeiemôre seuns. Hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie, en met julle? Baie goed, dankie juffrou. Ek sien julle later in die klas. Totsiens juffrou. Goed, nou doen ons die dialoog aan die regterkant. Goeiemôre meneer. Goeiemôre Angie. Gaan dit goed? Ja, dankie, en met jou? Perfek, dankie meneer. Mooi so, tot later dan. Reg so meneer. Goed, kom ons lees daardie dialoog ook van bo na onder. Goeiemôre meneer. Goeiemôre Angie. Gaan dit goed? Sy vra hom. Hy antwoord, ja dankie, en met jou? Sy antwoord, perfek, dankie meneer. Die meneer antwoord, mooi, tot later dan. Sy antwoord, reg so meneer. Kom ons doen dit nog eenmaal, sonder onderbreking. Goeiemôre meneer. Goeiemôre Angie. Gaan dit goed? Ja, dankie, en met jou? Perfek, dankie meneer. Mooi, tot later dan. Reg so meneer. Mooi so as jy byhou. 2. Versoeke, requests. Hier het ons nou 'n dialoog. Leerder, juffrou, kan u my asseblief help? Onderwyser, ja, natuurlik, wat is die probleem? Leerder, ek is laat en het u les gemis. Die onderwyser weet wat die oplossing is. Onderwyser, ek sal vir jou notas reël. Leerder, baie dankie juffrou. Onderwyser, my plesier. Kom ons lees daardie dialoog nou sonder onderbreking van begin tot einde. Jy moet saam lees, dan leer jy ook saam. Leerder, juffrou, kan u my asseblief help? Onderwyser, ja natuurlik, wat is die probleem? Leerder, ek is laat en het u les gemis. Onderwyser, ek sal vir jou notas reël. Leerder, baie dankie juffrou. Onderwyser, my plesier. Ons volgende werkstuk of volgende item is, waar pas die volgende versoeke die beste? Die eerste een sê, Arno, sal jy my asseblief met wiskunde help? Wat ene kan dit wees? Dan Anet, kan ek by jou pa tennislesse kry? Nommer 3, die derde ene, mag ek jou kleurpotlode gebruik? Die vierde ene, kan ek asseblief 'n potlood leen? Goed, het jy duidelikheid nou? Arno, sal jy my asseblief met wiskunde help? Die eerste prent. Die tweede ene, Anet, dis 'n meisie wat hier inkom, so dit kan net die middelste ene wees. Anet, kan ek by jou pa tennislesse kry? Die volgende ene, mag ek jou kleurpotlode leen? Dit moet bo wees, regs bo. Mag ek jou kleurpotlode leen? En dan regs onder, kan ek asseblief 'n potlood leen? Kom ons gaan gou weer deur die versoeke. Ons begin maar soos die orde. Arno, daarso. Arno, sal jy my asseblief met wiskunde help? Anet, kan ek by jou pa tennislesse kry? Mag ek jou kleurpotlode gebruik? Kan ek asseblief 'n potlood leen? Het jy saamgelees? Goed. Het jy nie saamgelees nie, dan staat dit 'n probleem, want ons verduidelik ons verloor die geleentheid. 3. Toestemming. Asking permission. Dit meen vra toestemming. Nou hier is 'n klomp dinge ingeskryf. 1. Mag ek voor pouse uitgaan? 2. Nou lees saam met my asseblief. 1. Mag ek voor pouse uitgaan? 2. Is dit reg as ek water drink? 3. Mag ek vroeër huis toe gaan? Lees jy saam met my? Asseblief lees saam. Nommer 4. Mag ek inkom? Nommer 5. Mag ek badkamer toe gaan? Goed. Wat pas waar? Die eerste een is vir jou gedoen. Mag ek antwoord? Ja, jy mag. Weer eenmaal, mag ek antwoord? Ja, jy mag. Goed. Daar's die passende antwoord. Nommer 2, ons doen ons eerste. Is dit reg as ek water drink? Ja, net 2 slukke. Dit klink maar 'n bietjie af. It doesn't sound too friendly. Okay, kom ons lees dit weer. Nommer 2, is dit reg as ek water drink? Dan antwoord die juffrou, ja, net 2 slukke. Nommer 1, mag ek voor pouse uitgaan? Nee, jou werk is nog nie klaar nie. Weer eenmaal, 1, mag ek voor pouse uitgaan? Nee, jou werk is nog nie klaar nie. Nommer 4, mag ek inkom? Ja, kom in. Nommer 4, lees weer saam met my. Mag ek inkom? Die antwoord, ja, kom in. Nommer 3, mag ek vroeër huis toe gaan? Weer eenmaal, mag ek vroeër huis toe gaan? Jammer, maar dis onveilig. Dan die laaste ene, nommer 5, mag ek badkamer toe gaan? Onthou, ons moet altyd asseblief vra. Ja, maar wees vinnig asseblief. Goed. Het jy saamgelees? Mooi so. Baie mooi. 4. Hoflikheid, politeness, or just plain courtesy. Hoflikheid maak die wêreld 'n beter plek. Dis ons nota vir hierdie skyfie. Hier is ons eerste gedeelte. Ons linksbo, Annie, hier is jou boek, Ben. Baie dankie, Annie. Dis 'n plesier. Annie gee die boek terug vir Ben. Ben sê baie dankie. Annie sê dit is 'n plesier. Kom ons lees daardie dialooggedeelte weer 'n keer. Annie, hier is jou boek, Ben. Baie dankie, Annie. Dit is 'n plesier. Goed, nou het ons 'n paar tonele hier, 'n paar situasies. We have a few situations here. Nou kom ons kyk gou-gou. Loop voor asseblief. Watter een van die prentjies sal dit wees? So links na regs. Loop voor asseblief. Dit sal die middelene wees. Onthou, ons laat die meisies eerste loop, voorloop. Dit is gewone, vriendelike en goedhartige optrede. Dankie vir jou hulp, Pieter. Wie sê dit? Heel regs bo. Daar was 'n klein ongeluk gewees hier op linkerkant. Ek is so jammer, ek het net aan myself gedink. Nee, dis nie daardie een nie. Dis die een wat regs is. Ja, jy het seker nie gewonder. Goed. Ek is so jammer, ek het net aan myself gedink. Oeps, ek vra verskoning vir die ongeluk. Dit moet nommer laaste links wees, die tweede ene op linkerkant. Goed, kom ons gaan gou deur die dialoog. Ons kan maar van bo na onder lees. Hoflikheid maak die wêreld 'n beter plek. Dankie vir jou hulp, Pieter. Annie, hier is jou boek, lees asseblief saam elke woord. Ben, baie dankie, Annie, dit is 'n plesier. Loop asseblief voor. Ek is so jammer, ek het net aan myself gedink. Oeps, ek vra verskoning vir die ongeluk. Nommer 5, orde in die klaskamer. 5, order or classroom order. Pas die sinne by die regte prente. Links na regs. Moenie praat as ek praat nie. Maak asseblief, lees saam met my. Maak 'n reguit ry asseblief. Luister behoorlik as ek opdragte gee. Wag jou beurt af. Daar's min tyd. Maak julle boeke oop, skryf die datum en begin nou werk. Goed. Met my hulp, kom ons pak hulle uit. Die eerste een is, moenie praat as ek praat nie. Die juffrou staan voor die klas, sy sê, moenie praat as ek praat nie. Onthou, dis basies instruksies. These are basically instructions that the teacher would give. Okay, so, die juffrou staan voor die klas, the teacher is in front of the class and she tells him, don't speak when I speak. Moenie praat as ek praat nie. Maak 'n reguit ry. Dit kan net nommer boonste regterkant se ene wees. Maak 'n reguit ry asseblief. Wat nou? Wag jou beurt af. Luister behoorlik as ek opdragte gee. Links bo, daar's min tyd. Maak julle boeke oop, skryf die datum en begin nou werk. Goed, kom ons lees dit weer eenmaal deur. Ons begin sommer hier links, ons doen die linkerkant se kolom, dan die regterkant se kolom. We do the left hand side first, then the right hand side. Okay, kom ons lees. Lees saam met my asseblief. Moenie stil bly nie. Lees saam met my. Jy leer die meeste op die manier. Goed, daar's min tyd. Maak julle boeke oop, skryf die datum en begin nou werk. Volgende een. Moenie praat as ek praat nie. Luister behoorlik as ek opdragte gee. Maak 'n reguit ry asseblief. Wag jou beurt af. Dit kan ook andersom wees. Maak julle boeke, lees saam met my. Ons kan ook daardie twee omruil. Maak julle boeke oop, skryf die datum en begin nou werk. Daar's min tyd. Sy kan dit so omskryf ook. Die een regsbo kan ons dieselfde mee doen. Wag jou beurt af. Maak 'n reguit ry asseblief. Die onderste een kan ons dieselfde doen. Luister behoorlik as ek opdragte gee. Moenie praat as ek praat nie. Het jy dit saam gelees? Goed. Wil jy eens met dit nog eenmaal lees? Goed. Daar's min tyd. Lees saam met my. Maak julle boeke oop, skryf die datum en begin nou werk. Maak 'n reguit ry asseblief. Wag jou beurt af. Moenie praat as ek praat nie. Luister behoorlik as ek opdragte gee. Nommer 6, reëls, rules. Nou ons het 6, ons het 8 prentjies hier, ons vat hulle een vir een. 1, steek jou hand op, wag jou beurt af om te praat of vraag te vra, of 'n vraag te vra. Goed, lees saam met my asseblief. Steek jou hand op, wag jou beurt af om te praat of 'n vraag te vra. Nommer 2, doen jou werk. Gee jou bes en lewer netjies se werk betyds in. Lees jy saam? Goed, asseblief lees saam. Hou die klas netjies. Hou jou area skoon en help om die klas netjies te hou. Weer eenmaal nommer 4 of dan die volgende ene, ja, nommer 4. Luister na die onderwyser. Gee volle aandag en volg instruksies eerste keer. Respekteer ander, nommer 5. Respekteer ander. Wees vriendelik, eerlik en respekteer almal altyd. Weer eenmaal, respekteer ander, wees vriendelik, eerlik en respekteer almal altyd. 6. Wees betyds, altyd. Kom betyds klas toe en wees gereed om te leer. Jy leer saam met my, goed? Gebruik fone verantwoordelik. Dis nou telefone, selfone. Fone slegs met toestemming vir leerderdoeleindes. Nommer 8. Doen jou deel en neem verantwoordelikheid. Wees 'n spanspeler. Jou keuses maak 'n verskil. Goed, dit is 'n paar goeie reëls. Onderwyseropdragte of instructions. Pas elke instruksie by die regte prent. Werk in groepe. Waar pas dit? Die middelste ene bo. Kleur die prent in, heel regs. Handig jou werk in, eerste ene linkerkant bo. Voltooi die werk, linkerkant onder. Dink voor jy skryf, in die middel onder. Goed, kom ons lees net gou die sinne weer deur. Kom ons lees eers die instruksie ook bo. Pas elke instruksie by die regte prent. Dit is baie belangrik om hierdie instruksies te lees, want dit is soos jou vraestelle is in jou werkopdragte. Pas elke instruksie by die regte prent. Goed, kom ons gaan nou maar eers linkerkant se kolom. Handig jou werk in, voltooi die werk. Lees asseblief saam. Dan gaan ons die ander twee sommer so saam met mekaar doen. Kleur die prent in, weer eenmaal, kleur die prent in, direk onder dit, werk in groepe. Volgende, maak julle boeke oop en die onderste ene, dink voor jy skryf. Baie mooi. 8. Kort gesprekke oor maniere. 8. Short conversations about manners. 1. Groet. Lees saam met my asseblief. 1. Groet. Goeiemôre Lindy. Goeiemôre Tabo. Groet mekaar vriendelik elke dag. 2. Lees saam asseblief. Versoeke. Kan ek asseblief jou pen leen? Natuurlik, hier is dit. Dis nou nie as jy die enigste pen het nie. Vra vriendelik as jy iets nodig het. 3. Toestemming. Lees saam asseblief. Mag ek saam met julle werk? Ja, jy mag graag. So wat is die reël? Vra toestemming voordat jy iets doen. 4. Hoflikheid. Lees saam asseblief. Dankie vir jou hulp of dankie vir die hulp. Plesier, geen probleem. Gebruik asseblief, dankie en asseblief weer. 5. Orde. Kom ons maak ons area netjies. Jy lees saam, né? Kom ons maak ons area netjies. Hou jou area en die klas netjies en skoon. 6. Reëls. As ons die reëls volg, het almal 'n veilige en gelukkige skoolervaring. Kom ons lees dit weer. As ons die reëls volg, het almal 'n veilige en gelukkige skoolervaring. So daarom, volg die reëls sodat almal veilig en gelukkig is. Afsluiting. Baie goed gedoen. Baie dankie vir julle deelname vandag. Lees nou asseblief saam met my. Baie dankie vir julle deelname vandag. Julle het mooi gewys hoe om goeie maniere in die skool te gebruik. Onthou, praat altyd vriendelik, vra mooi en respekteer ander. Totsiens en sien julle volgende les. Volgende les leer ons saam oor kos en drankies. Tot volgende keer. Mooi loop, totsiens. Totsiens, sien julle gou-gou weer.